Goeiemôre almal. Lekker om weer vanoggend saam te wees. Mag jy 'n geseënde dag hê. Vanmôre praat ons om die Here te begeer in dit wat ons doen. Nou ons het baie keer ons eie begeertes en ons kan onthou as ons verlief was, het ons iemand dalk begeer op 'n ander manier. Maar om God te begeer is amper dieselfde, om al jou fokus, al jou energie in daai rigting te sit waar die Here is en te sê: "Here, ek soek U met my hele hart." Dit beteken ons moet ontslae raak van die dinge wat ons wegtrek van die Here af. Ons moet met gelowiges saam meng en saam wees. Ons moet in die woord wees. Ons moet bid en ons moet die Here aanbid. En as ons dit doen, kan ons ons gedagtes fokus op dit wat die Here vir ons wil hê, sy plan, sy wil vir ons lewens vandag. En as ons onsself kan belyn, dan weet ons elkeen van ons sal suksesvol wees in hierdie dag. So, dit is Matteus 5 vers 6 wat die volgende sê: "Geseënd is die wat honger en dors na wat reg is, want hulle sal versadig word." En hierdie hele gedeelte praat van om geseënd te wees. Geseënd is die rein van hart en hulle sal God sien, vers 8. En ons het nodig om te verstaan dat as ons die Here soek, sal ons hom vind. En hy sal homself beskikbaar maak vir elkeen van ons. En ons sal suksesvol wees in dit wat ons doen. Kom ons bid saam. Here, ons bid vanmôre vir elkeen wat kyk en Here, soos wat ons ons dag voor U sit. Here, help ons om ons harte te belyn met U wil vir ons. En Here, dat U wil oor ons lewens geskied. Here, ek bid 'n seën oor elkeen. Here, soos wat ons U soek in U woord, in gebed, in aanbidding. Here, en soos wat ons met ander gelowiges bymekaar kom. Here, help ons om van die dinge wat ons wegtrek van U af ontslae te raak. Dat ons ons fokus op U kan sit vanmôre en weet dat U 'n goeie Pa is en U sal alles vir ons uitwerk volgens U wil, in Jesus naam. Amen.